God is liefde, juich ons harte en bedank wat liefde doet, dat hij ons zei, zie en gestuur het om ons zonde te verzoenen.
Goeienaand, baie baie welkom vir jou wat ingeskakel het by ons. Mag die Here jou vanaand seën. Ek gaan vra dat jy saam met my bid. Vader, ons wil vir u dankie sê vir hierdie wonderlike aand wat ons in die naam kan begin. Here, wat 'n voorreg om net so vir 'n oomblik, vir 'n paar minute stil te sit rondom u woord. En Vader, ek wil bid dat u vanaand dit sal seën wat ek kom deel, Here. En Vader, ek bid, Here, dat dit wat ek vanaand deel, Here, werklik waar my hart sal aanraak en elkeen wat luister na hierdie uitsending, Here, dat ons sal hoor wat op u hart is. Here, kom gee vir my vanaand 'n passie om u skape te bedien. En Here, ek bid na elkeen wat luister, dat elkeen se oë, geestelike oë en ore sal oop wees om te ontvang wat hy vir hom of haar wil sê. Ek dank u daarvoor. In die naam wat by elke naam is, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Baie welkom vir jou vanaand hier by ons uitsending. Mag die Here vir jou seën saam met ons. Ek sit vanaand hier met ander liggies hier by my kanseltjie, omdat ons ons hoofligte afgesit het, want die generator, ons is op beerdkrag hier, maak so 'n bietjie invloed op die ligte. So ekskuus as ek hier en daar so 'n bietjie sukkel om te lees, maar gaan my bes probeer. Dit lyk daarom of hulle vir my duidelike liggies hier neergesit het waarmee ek wel kan werk. Nou, ek wil jou regtig saam met my in hierdie journey invat vir die volgende paar weke. Ons gaan so tussen 5 en 7 weke oor hierdie spesifieke onderwerp deel wat ek noem die reine waarheid. Weet jy, baie keer ek en jy net nodig om weer net 'n bietjie in te delf in die woord van die Here. Want God wil my en jou aanraak deur sy woord. En dit raak baie keer moeilik. En soms is ons besig met sulke oppervlakkige dinge dat ons regtig nie in die diepte kan insien wat die Here vir ons het, wat hy vir ons kom openbaar deur sy Heilige Gees in sy woord. En ek wil dit vir jou so vergelyk. Jy sit miskien en jy luister miskien vandag na my en jy sê vir my, jy is een medische dokter, of jy is een ingenieur, of jy is een bouwer, of jy is een miner, of jy is een constructiewerker, of jy is een plumber, of jy elektriesien. Ons allemaal, selfs ons wat kantoorjobs doen, ons, daar is ergens in die dag wat jy miskien jou hande was, jy gaan al toilet toe en jy was jou hande. En ons doen dit as mens, waar jy wandel elke dag, as daar ergens een kol op jou lichaam is, dan was jy dit af, as daar ergens een vlek is, of jy het met 'n pen op jou geskryf, ek en jy was dit af. En baie keer ook my vrou, sy sal vir my sê, hoorie, sy gaan haar hare was, sy gaan nie noodwendig bad nie, maar sy was haar hare, maar ek en jy weet, ons moet ook 'n afspraak met die badkamer hê, want daar moet ook 'n plek wees, waar ons 'n lekker soaking bad vat, of waar ek en jy 'n lekker shower vat, ons moet ons hele liggaam was, ek kan nie sê, ek is skoon, as ek net my hande gewas het, of net my kop gewas het, of net my baard gewas het, ek kan nie dan sê, ek is skoon nie, ek het nodig om vir 'n dieper reiniging te gaan, deur te bad of te shower, net so met die woord van die Here, kom ek lees het vir jou, vanuit die woord van die Here, en ek wil jou vra, as hierdie video kan jy pause en jy kan gou na jou kamer toe gaan, jou Bybel gaan kry 'n notaboek, kry 'n pen, skryf neer wat ek vanaand sê, want ek wil graag jy moet dit prakties in jou eie lewe toepas en gaan dit so 'n bietjie deur. Daar waar jy is, onthou dit het ek met jou deel, die video's wat ek deel in die volgende paar weke,
Ek gaan ook vir jou materiaal na hierdie paar weke vir jou aanstuur as jy dit aanvra. Kom ons doen met maar 'n invul nota of 'n invul dokument wat jy as jy na my video luister kan jy dit sit en invul. Dis soos 'n kriptiese leidraad wat jy invul en maak dit jou eie, gaan bied dit aan vir ander mense. Jy kan my video speel, jy hoef nie. Jy kan sê maar ek het klaar na jou video geluister, ek wil dit self aanbied. Ek wil jou materiaal gebruik. Ek wil jou materiaal miskien verander en dit anders doen. Jy het dit dalk net as 'n riglyn gebruik. Jy is meer as welkom om dit te doen soos wat jy wil vir die uitbreiding van die koninkryk van die Here. Nou ek het nou met jou gepraat oor was. Dis een ding om te was, dis iets anders om te bad. Net so ook die woord van die Here. So kom ons vat ons Bybels en ons blaai daar na Efesiërs 5. Efesiërs 5 waar die Here praat oor die huwelik tussen die man en die vrou en dan praat hy ook van Christus as die bruidegom en dan ek en jy as die bruid. En dan praat hy hier oor die waterbad van die woord. Kom ons lees dit saam daar in vers 26. Hy sê om dit te heilig, dis nou sy gemeente of dan nou die man sy bruid, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Dit beteken die woorde wat hy spreek. Nou wat gebeur as ek en jy 'n bad vat in die woord? Ons was ons self nie net in die woord nie. Wat sien ek is net was in die woord? Ek en jy stuur partykeer vir mekaar 'n boodskapie aan. Ons stuur vir mekaar 'n mooi skriffie aan. Daar's dalk 'n mooi gesegde wat jy met iemand deel of 'n idiomatiese uitdrukking of een of ander wysheid wat jy ontvang het. Nou ek noem dit dood eenvoudig net handjies was. Dis nie noodwendig dat ek en jy diep in die skrif ingaan en na die konteks daarvan kyk nie. So dis nodig dat ek en jy daardie waterbad van die woord vat sodat ons kan vasstaan in die Here. Nou hy sê hier verder, hoekom reinig ons met die waterbad deur die woord en wat doen hy as hy dit doen? Vers 27, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Nou ek wil nie by hierdie skrif stilstaan vanaand, ek deel dit maar net as 'n inleiding en jy kan gerus verder gaan kyk wat hierdie skrif beteken en elke betekenis van elke woord, elke karaktertrek wat hy daar gee, wanneer hy dan sy gemeente kom reinig. Ek wil vanaand een punt by jou laat en dit is, God is die standaard waar volgens ek en jy leef. Dis die eerste punt wat ek vanaand wil maak in hierdie paar weke wat ons by mekaar gaan wees. En as ek en jy vir mekaar sê, die Here is die standaard, dan moet ons vir mekaar sê, hy is heilig. Nou, dis moeilik om 'n betekenis vir die woord heilig te kry. Ek weet ons sê to be set apart. Dis 'n baie goeie woord en ek dink dit tel vir my en jou wat ook dan in respons tot God heilig leef. We are set apart. Maar dit beteken baie meer as dit. Dit beteken dat God geen sonde het nie. Dat hy alwetend is, dat hy almagtig is, dat hy onaantastbaar is, untouchable. Dat hy verhewe is bo die mensdom, dat hy goddelik is, divine is, dat hy goed is, dat hy rein is en dat hy uniek is. Dit is wat heilig beteken. As ons vir die Here sê, U is heilig. Nou ek wil vir jou skrif lees in 1 Johannes 1 vers 5. Nou dit is jy kry 1, 2 en 3 Johannes, dit staan daar net voor Openbaring geskryf. Kom ons blaai gerus soontoe 1 Johannes 1 vers 5. Hy sê, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het, en aan julle verkondig, God is lig, en geen duisternis is in hom nie. Nou, as ek en jy kyk na hierdie woord, kom ek verduidelik dit vir jou so. Hier in Pretoria, as ek nou hier ry in 'n residensiële area, en ek ry nou tussen die huise deur, jy kry baie keer dat daar baie hoë bome staan, dat daar lanings van bome is, wat skaduwee gooi. Nou, baie keer is ek 'n bietjie in gedagte, as ek nou so met my bakkie daar in die straat afry, en 'n ou vergeet van die spoedwalle. Nou, spoedwalle is gewoonlik wit geverf, of daar is 'n padteken op, maar ons weet baie keer word die padtekens gesteel, ons weet baie keer dat die verf al baie flou geword, jy sien dit nie meer raak nie. En nou gooi hierdie bome skaduwees oor die pad, en baie keer ook oor hierdie spoedwal. En ek weet nie van jou nie, ek sien dit dan nie altyd raak nie. En dan moet ek vreeslik brieke aanslaan voor ek by dit uitkom. Nou weet jy, die Here werk nie so nie. God het geen skaduwee nie. Hy sê, in die Here is daar geen duisternis nie. So wanneer ek en jy na die woord van die Here kyk, en ek wil jy moet dit vanaand onthou, die woord van God lei my en jou nooit na die duisternis nie. As ek werklik waar die Heilige Gees vertrou om my te lei, sal hy my in sy woord lei na die lig. Hy sê sy woord is die lewe en is die lig.
Ek wil vir jou skrif lees, of ek gaan dit net vir jou noem, in Markus 1 vers 24, ek sal dit hier op my papier los, en ek sal dit vir jou ook deurstuur, wanneer ek dan hierdie materiaal vrystel, sien ons daar kom een besetene na Jesus toe in die synagoge, in Kapernaum, en hierdie besetene in vers 24 erken, dat Jesus die Here is, en hy weet, en hy erken, dat Christus heilig is, selfs die duivel, hierdie besetene, die demoon, die magte wat in hom is, sien dat God heilig is. Ek wil hierdie volgende skrif vir jou lees oor die heiligheid van die Here, en dis in Jesaja 6, hierdie is een skrif wat ons nie kan uitlos nie, kom ons blaai na Jesaja 6, Hier is een prachtige skrifgedeelte, en dit het te doen met die roeping van Jesaja. Jesaja 6, vanaf vers 1. In die sterfjaar van koning Isaia, het ek die Here sien sit op een hoë en verhewe troon, terwyl sy so met die tempel gevul het, so God sy heerlikheid het die tempel gevul, en dan hoor ons hier, serafs het bo hom gestaan, nou dis van sy heiligste engele staan bo hom, Elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangezig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg, en die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare, die hele aarde is van sy heerlikheid vol, so hulle kondig aan, hulle is in hulle aanbid God en hulle sê, heilig, heilig, heilig is die Here. Nou, wat beteken dit vir my en jou? Ek en jy mag nie die heiligheid in die oud-testamentiese context van God aangeraak het nie. Ons mag nie in sy heiligheid ingestap het nie. Moses, toe die bos brand, en hy kom by hierdie brandende bos, het die Heer vir hom gesê, trek uit jou skoene, want dit is heilige grond waarop jy staan. Maar hoor nou verder. Ons sien in vers 4, die gebewe van die drimpelpost en die geluid, en die, wat dat het vol rook was, die teenwoordigheid van die Here. En dan sê Jesaja in vers 5, Hy sê, dis nou Jesaja 6 vers 5, Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe, en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is, want my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien. So, Jesaja kom sê hier, hy sê, ek self is onrein. Hy sê, en ek bly tussen hulle wat onrein is. Hy sê, en dan het ek nou nog die koning van die heelal ook gesien. Ek is verlore, en dan sien ons in vers 6, maar een van die engele, een van die serafs, een van daardie heilige engele, het na hom gevlieg met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met die tang van die altaar af geneem het. So hierdie engel vlieg na hom met hierdie kool, hoor nou wat sy, en my mond daarmee aangeraak en gesê, kyk, dit het jou lippe aangeraak, en jou skuld is weg, en jou sonde is versoen. Dit het jou sonde versoen. So ons sien hier, en dan sien jy in die volgende verse waarop volg, dat die Here roep vir Jesaja, om werklik waar vir hom 'n profeet te wees, en 'n spreekbuis, 'n extensie van sy heerlikheid te wees, en dan die volk te kan bedien, oor hulle te kan profeteer. En wat my wonderlik is, in 'n oud-testamentiese context, kon ek en jy nie die heiligheid van God aanraak, en ons kan dit nie doen nie, selfs nie is in 'n nuwe testamentiese context nie, maar hoor nou mooi, hy besluit, dat in sy heiligheid, hy my en jou kom aanraak, so dit het omgedraai in die Nuwe Testament, en ek wil jou kom bemoedig daarmee vanaand, want God wil jou kom heilig maak, en ons gaan in die volgende afleverings, gaan ons dan nou meer in diepte daarna kyk, maar die Here wil my en jou aanraak, hy wil jou verlos, hy wil jou heilig maak, hy wil jou een kant sit vir hom, hy wil jou reinig van sonde, ek wil hierdie skrif vir jou lees in Johannes 17 vers 17, Blaai saam met my. Johannes 17 vers 17 sê die volgende, Heilig hulle in die waarheid. So God wil my en jou heilig. Hoe? In sy waarheid. Wat is God se waarheid? Hy sê dit vir ons hier. Hy sê, die woord is die waarheid. So die Here kom heilig my in sy waarheid. En wat is daar die waarheid? Sy woord. As ek en jy in hierdie woord vashou, en ek sê weer vir jou, wanneer sy Heilige Gees jou deur hierdie woord vat, lei jou nooit na die duisternis nie. Hy lei jou na die lig. En ek en jy moet dit vanaand besef soos wat jy na my luister. God wil my en jou heilig. Ek sluit af met hierdie skrifgedeelte waarmee ek begin het, Efesiërs 5, in die Message Bible. Hoor wat sê hierso, waar hy praat oor die waterbad van die woord, en hoe Christus praat teenoor sy gemeente, en hoe 'n man praat teenoor sy vrou. Hy sê hier, Christ's love
Dis nou so vers, kom ons sê vers 26, spreker moeilik in die Message Bible om die vers raak te sien. Christ's love makes the church whole. Dit beteken, dit maak sy kerk heel. Sy liefde maak dit heel, is nie prachtig nie. Hy sê, his word, sy woord, evoke her beauty. Hier staan nie, his word provokes her nie. His word evoke her beauty. So die beste kom uit haar. Everything he does and says is designed to bring the best out of her. Dressing her in dazzling white silk, radiant with holiness. Dressing her in dazzling white silk, sê die Heer wil my en jou, deur sy woord dat hy met passie spreek, hierdie woord waarvoor hy prys betaal het, wil hy my en jou, he wants to dress us in dazzling white silk, dit beteken, hy maak ons hy maak ons sy gerechtigheid, soos wat 2 Korintiërs 5 vir ons sê, hy sê radiant with holiness, dink aan 'n bruid wat instap, hoe prachtig sy lyk in 'n wit gewaad, hoe mooi sy lyk vir haar bruidegom wanneer toe sy op pad is, en dis wat die Here met my en jou doen, kom ek los jou dan met hierdie gedagte, God is onantastbaar, maar hy wil jou kom aanraak, en Jesus is daar die koneksie, en ons gaan volgende week dan daarna kyk. Ek wil net 'n gebed saam met jou doen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanaand aan u toe kan kom. Here, dankie dat ons u naam kan kom aanroep, dat ons kan weet, u is heilig, heilig, heilig. Here, daar is niemand soos u nie. En Vader, wat 'n wonderlike voorreg om 'n God te kan aanbid wat groter as die mens is. Here, dankie dat daar sekere goed is van u wat ons nie kan verduidelik nie, wat ons sukkel om te verstaan, en miskien ken ons net ten dele, maar Here, dis wat u God maak en ons mens maak. Maar Here, dankie dat u selfs in daardie heilige staat wat u is, afgekom het deur u seun, dat u hulle wat in melaatsheid geleid, en blind was, en doof was, en dalk onrein was, volgens die standaarde van die wet, het u kom aanraak, u seun het hulle aangeraak, en hulle genees, en Here, kom raak vanaand ons lewens aan, Here, ons wil ons self een kant kom sit vir u, en sê, Here, kom doen met ons, soos wat u wil, Here, dankie dat ons saam in hierdie journey kan wees, dat ons saam kan leer uit die woord uit, Here, dat ons u reine waarheid kan kom aanhang en ons eie kan maak. In Jesus se naam. Amen.